Hallo julle. So wat maak jy met al daai seer? Hierdie nuus van die week waar iemand net koelbloedig doodgeskiet is. Hoe hanteer mens hierdie seer? En daar's duisende mense wat daagliks met allerlei trauma loop oor goed wat met hulle gebeur het. Hulle moes 'n geliefde aan die dood afstaan, hulle het 'n werk verloor, hulle het gehoor hulle het 'n ernstige siekte of wat ook al die situasie mag wees. Hoe oorkom 'n mens dit? Wanneer ons kyk na Psalm 23, dan sê hy, wanneer ons deur die donker vallei gaan, sal ek nie bang wees nie, en jy nie bang wees nie, want u stok en u staf, die vertroos my. Hy is daar om ons op te tel, hy is daar om ons te help. Ek wil jou aanmoedig om deur jou tye van pyn te werk. Moet dit nie onder die mat invryf nie. Moet dit nie ignoreer deur nog harder te werk, nog meer te eet, of watter metodes jy ook al gebruik om daardie pyn dood te maak nie. Want jy weet wat, as jy nie met jou pyn werk nie, gaan jou pyn met jou werk. Werk daardeur, word gesond. Ek wil jou aanmoedig, sodat jy 'n beter weergawe van jou kan wees. Want daar is soveel amazing planne wat die Vader met jou lewe het, en die vyand wil by jou kom steel deur jou seer te maak. Ek hoor graag van jou oor hoe jy gaan heel word. Tot volgende keer.